maatjies, vandag leer ons van 'n meisie genaamd Ester, wat 'n koningin geword het. Nie omdat sy die mooiste was nie, maar omdat God haar 'n spesiale roeping gegee het. Ek wil ook 'n koningin wees. Ek sal vir almal koek gee en 'n troon wat kan wieg. Ek sal 'n koningin wees. Skiep. Ek wil eerder 'n koekbakkamp hê. Ester was 'n Joodse meisie wat in 'n vreemde land gewoon het. Sy het die hart van die koning gewen en is gekies as koningin. Maar toe kom Haman, 'n bose man wat 'n plan maak om al die Jode te vernietig. Dis verskriklik. Wat sou sy doen? Sy het mos 'n paleis gehad. Kon sy nie wegkruip nie, reg? Ester se oom Mordegai het haar aangemoedig om met die koning te praat. Hy het gesê, wie weet, dalk is jy juis nou in hierdie posisie vir 'n rede. Soos God plaas jou op die regte tyd op die regte plek. Maar dis scary. Sy kon doodgemaak word as sy te vinnig gepraat het. Ester het gevas en gebid vir 3 dae. En toe het sy met moed na die koning gegaan. Sy het hom genooi na 2 etes en toe haar mense se nood onthul. Slim koningin. Sy het nie geskreeu nie, sy het wys opgetree. En die koning het gehelp. Yes! Go koning! Ja, Haman se bose plan was gestop en Ester het haar volk gered. God het haar gebruik, nie omdat sy koninklik was nie, maar omdat sy geloof gehad het. Ek sal nou elke dag onthou, God kan my gebruik, al voel ek klein. En al bak ek net koek. Ek kan dapper wees. Koekie dapperheid. Ek's nie net 'n meisie met 'n droom. God het my gekies. Dis nie net vir roem. Ek is nie net 'n koekiebakker nie. God kan my gebruik. Dis wat ek sien. Ek's hier vir 'n rede. Ek's hier vir 'n tyd. God gee my moed, al voel ek soms klein. Ek sal praat met liefde. Ek sal staan met geloof, want God is saam met my. Hy is altyd getrou. Kom ons bid saam, maatjies. Here Jesus, dankie dat U ons roep om dapper te wees. Help ons om op te staan vir wat reg is, om ander te help en te vertrou dat U ons op die regte plek, op die regte tyd sit vir 'n doel. Amen. Totsiens, maatjies. Glo dat jou stem 'n verskil kan maak. En wees 'n helper met koekies. Mag julle vandag optree met Ester moed en Jesus liefde.